Goed, ons is nog besig met ons gebalanseerde begrotingsvermenigvuldiger en soos julle kan onthou, die gebalanseerde begrotingsvermenigvuldiger sê 'n gelyke toename in G en T het wel nog 'n impak op die vlak van produksie. Wat ek nou gaan doen, ek gaan dit grafies voorstel en ek gaan aanneem dat owerheidsbesteding gaan toeneem met 200 en ons laat die belasting toeneem ook met 200. Dit laat dan die begroting onveranderd. Nou kom ons kyk eers van wat is die effek van 'n toename in owerheidsbesteding van 200 op ons diagram. Nou wat hier gebeur is die autonome besteding in die ekonomie neem toe met 200 en met ander woorde jou vraagkromme skuif opwaarts. En die toename hier is 200. Gegeewe dat ons 'n vermenigvuldiger van 5 het, lei dit dan dat hierdie toename in inkome is dan gelyk aan 1000. Dit is 5 maal 200 gee dan ons 'n toename van 1000 in inkome. Wanneer ons na belasting kyk, moet ons onthou die verandering in die as hier, die autonome besteding is C maal T wat gelyk as 0.8 maal 200. So wat hier gebeur is dat die daling in jou autonome besteding is nou nie meer 200 nie, maar 160. Met ander woorde hierdie daling hier is 160 en die kromme skuif nou afwaarts. Dit is 'n vermindering en ons eindig dan by daardie vlak van produksie. En as ons nou wil sien hierdie verandering hier is dan gelyk aan 5 maal 160 wat gelyk is aan 800. So die vermindering hier is 800. Dit beteken dan die netto effek is 'n toename van 200 in die vlak van inkome. Wat weer van ons daarop dui dat die vermenigvuldiger se effek in hierdie geval is dan gelyk aan 1, gelyk aan die verandering van 200. So dit wys dan hoe 'n toename in G en 'n gelyke toename in T nog steeds in die ekonomie 'n ekspansionistiese impak het.